Hallo, welkom by FarmSpace. Ek staan hier saam met een karren van die Droughtmasters en nou wou wat jy net eks en super beef het so pas hulle veiling klaar gemaak en dit is nou Beefmaster en Droughtmaster veiling gewees. Net die bulle en ek dink 88,500 88,300 was die gemiddeld van die bulle gewees oor die algemeen en ek dink dit is 'n veiling waarop hulle kan trots wees, maar dat ek hier met die wyse man praat om een wat ek hoor wat hy dink en waar die Droughtmaster staan hierdie jaar. Luister saam. Een, hoe gaan dit? Ja, dat gaan goed, dankie. Ja, baie mooi. Het weer vandag. Ja, dit was half warm, half koud, half reënerig, weet nie, daar ons staan nie. Maar lekker warm veiling gewees vir die manne. Baie goed, baie goed. Al die bulle is verkoop en die gehalte is baie goed vir jaar. Baie, baie goed. As ons so kyk na die pryse oor die algemeen, in die vleisbedryf op 'n lekker plek. Maar die Droughtmasters het 'n lekker sterk jaar. Daar's meer diere op in die mark hierdie jaar. Daar's meer diere beskikbaar wat ook vir die ouens 'n kans gee om in te koop. Ja, die topbulle, die topprysbulle het natuurlik na stoeteerders gegaan, maar die ander pryse het 'n bietjie gestabiliseer, bietjie afgekom en dit is gesond vir die ras want nou kan meer mense bekostig om bulle te koop ook. Dis dit nie net as dier goed. Ja, en as ons kyk na die vandag so veiling, na die twee ouens wat vanoggend is regtig, dit is goed om te sien dat tussen twee rasse is daar nog steeds 'n eenvormigheid daar word kwaliteit bulle dwars deur gesit en dit is waar die vleisbedryf wil wees of dit nou Droughtmaster, Beefmaster is, jy wil 'n vleisbedryf en veilinge aanbied wat kwaliteit vir die kommersiële mark gee. Ja. En wat hier gebeur het vandag, daar was iets vir almal. Daar was top bulle, Beefmaster en Droughtmaster was daar baie goeie bulle. En daar was die gemiddelde bulle wat vir die nuwe toetreder en vir die kommersiële man het hy hierso iets gekry en kwaliteit. So, daar's baie goeie gehalte hierso vandag. Ons staan hierso by lot 25. Ek dink hy het nou gegaan vir net so oor die 200 of 200. Ek is doodseker, ek dink die Rose het hom gevat. Ja. Vir 200,000. Maar hier is 'n baie lekker medium raam bul wat in 'n suur wêreld waar hulle is. Hulle is al hoog in die berge. Dit is moeilik plekkie. Hy gaan berge klim, hy gaan dek en hy gaan sy werk doen. Ja, en as jy kyk die sterk been wat ons hier so het. Kyk die sterk manlike kop. Kyk die lengte van die bul. Die absolute manlikheid. Dis nou nie 'n stoetbul wat die top teelers wat hier so was gaan kry nie, maar hierdie bul gaan dit gaan vir hulle vorentoe vat en dis die tipe bul wat ons wil gebruik om die ras 'n bietjie verder op te vat. Op te vat, vorentoe te vat. Maar dit is lekker om te sien dat van die Droughtmaster kant af dat die kommersiële mark so ongelooflik belang gestel het en die ouens het prys dryf tot by 200. Beteken hulle sien definitief waarde in die ras en die genetika wat van Australië afkom. Ja. Nee, die ding is jy moet dink die dealers het 200 betaal, maar dit was 'n kommersiële teeler wat hom gestoot het tot daarso. So dit praat baie vir my, dit sê vir my baie oor die ras en hoe hy gevorder het in die land. En waar ek ook al ry in die land, is hierdie beeste inkom, dan is die, ek kan nie sê die pryse altyd beter nie, maar die belangstelling is daar so. Belangstelling is daar, en het is ek, omdat hy sy erfdwang so sterk is, ons weet ek het al baie daar gepraat, maar vir die kommersiële ouens is het belangrik dat hy, as daai ouens by hom kom diere oplaai, om na geslag te word of om voortrot te gaan, dat die ouens weet, dit is die standaard te kry, dit is die gemiddelde kry en die Droughtmaster bied dit. Ja, nee, verseker. As jy dink, baie kommersiële teelers, hulle het nie tyd om elke dag uit te gaan na die koeie toe, en hierdie ras, die kalletjies kom uit, hulle is klein. Ja. En hulle groei baie vinnig daarvan af. En hulle is baie goed in die voerkraalbedryf. Ek het 'n Engelse vir hulle, ek sê dis 'n easy fleshing. Hy hoef nie te veel graan te kry om vet te maak nie. Hy word kyk hierdie bulle hierso. Dis bulle. As jy kyk na die mis hierso, so sien daar's nie baie graan en so nie. So hulle dis 'n easy fleshing is hoe ek hulle beskryf. Ja, ek dink met die huidige mielieprys is belangrik om kop te hou en dit is van die dag. Ons sit met ons kos wat minder word, mense wat meer word, van die dag, want dit het ons voer, want ons ook maar so effektief as moontlik kan doen. Ja, verseker. En dan kyk jy so, hier staan ons tussen die bulle hierso. En hulle so, jy weet, daar's geen, wat noem jy dit? Goeie temperament. Temperament is goed en rustig. Baie goed, ja.
Meneer, ja. Altijd lekker om te gesels. Ons maak weer so, lekker dag, en dan kan jy rustig gaan eet, en my, ek sal jou dan een bietjie uitlos. Ok, dankie. Goed, hier so, dit is nou Wouwbot Genetics, het Raadmasters, hier so saam met Super Beef, en dit was een regtig top veiling gewees, en dit is die type veilings wat ons wil sien, het stoet ouwens wat vir die kommersiële mark regtig waarde bied, en ek denk die manne in KwaZulu-Natal kan baie baie trots wees, ek het baie baie goeie veiling. Tot de volgende keer, tot ziens.